terwyl ek hier week besig was, toe kom hier 'n gedeelte by my op waar ons vanmorgen afsluit met 'n nuwe begin. En ek dink ons allemaal kom op 'n plek waar ons hard probeer, moeg probeer, geen sukses, moedeloos, opgee, oorgee, magteloos, suf. Julle weet wat suf, nee? Is 'n bietjie suf voel. Vuisfoos, moedverlose vlakte, glo nie meer nie, vertrou nie meer nie, want ons het gepraat oor hopeloos. Wie van julle voel so, of het al so gevoel? Dit kan ek net sien. Dan is hierdie preek nie verniet, wat ek moes vandag bring nie, en dat jy vanoggend ook hier is nie. Dit beskryf baie mense se situasie, en vooral in vandagse tyd, waarin ons onsself beleef, en dalk voel jy ook so, jy weet, ek dink mense voel oor die gemeente, want skielik is hier minder mense, en hy wonder wat gaan aan. Daar was 'n aanval op die gemeente gewees, want ons probeer werklik waar die waarheid verkondig, so dat jy by die waarheid kom, en ek kan vir die mooiste goeie sê, en dat daar soveel mense het, maar dis nie my doel nie, dis nie waarvoor God ons geroep het nie, God het ons geroep, so dat jy die waarheid kan hoor, so dat jy gereed kan wees, en dis wat ek net al gesê het, is, ek weet nie of jy achterkom nie, maar dinge is besig om in plek te val, en gebeur, so dat ons moet gereed maak, vir die tye in waar ons in leef. Ek bedoel, as jy werklik waar, bietjie kyk op die sosiale media's en so aan, dat daar oorlog besig is om te broei tussen Israel en Syrië en Rusland en mense word vermoord. Ek wys vir Mariska in die week, ISIS het nou so ver gegaan dat hulle mense ingestuur het in Europa in, en hulle sê nie baie lank hier kom, hulle Suid-Afrika toe ook. En nie net dit nie, ISIS is besig om mense, hulle het nou bietjie gemoderniseer, hulle sny nie meer mense se koppe met messe af nie, maar met kettingsaal. Dit is so erg, dit raak, en dan wonder 'n mens, Here, maar, wat gaan aan, hoekom is ons hier, hoekom, jy moet verloor, hoekom? En dan dink 'n mens 'n bietjie aan jou besigheid, en julle wat besigheid het, hoekom sukkel jy so, jou huwelik, of daar by die werk, wie van julle is by werk fed up? Ok, mag ek nie, as julle paar wat om eerlik genoeg is, wat sê, jy ek kan net nie meer aangaan nie, dit is net, ek weet nie, en dalk voel julle dit, van julle het dit nog so goed gegaan, en ewe skielik, boom, maar, dan, denk jy, wat nou? Maar vandag wil ek vir jou uit die Bybel uit 'n woord gee, dat daar nog steeds hoop is. Daar is 'n nuwe begin. En ek wil jy moet saam met my plaai na Johannes 21. En ons gaan nou lees vers 1 tot 6 en vers 11. En dit is nou heel op die einde wat Johannes skryf na Jesus' wat hy op aarde was en klaar gekruisig is en hierdie dinge gebeur het. Daarna het Jesus weer aan sy disippels verskyn. Let wel weer. Ek wil hy beklemtoon dat jy dit inneem. Hy het weer aan sy disippels verskyn by die see van Tiberias. Dit het so gebeur. Simon Petrus en Thomas, wat ook Didimus genoem is, Nathaniel van Kana in Galilea, die seun van Zebedeus en nog twee ander disippels was daar, saam met Simon Petrus, sê toe vir hulle, ek gaan vis vang. Ons gaan ook saam met jou,
sê hulle vir hom. En ek dink hierso nogal 'n deel van Petrus se boldness en leierskap deurgebring. Hy het sommer hy was fed up. Ek gaan nou vis vang. En hy sê die ouens, maar ons wil ook vis vang. Hulle het gegaan en in die skei geklim, maar daardie nag het hulle niks gevang nie. Toe dit lig al lig was, het Jesus daar op die strand gestaan, maar die disippels het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle hom. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skei uit, dan sal julle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi en vanweë die groot klomp vis kon hulle hom nie weer intrek nie. En nou vers 11. Simon Petrus het toe in die skei geklim en net op die land getrek. Dit was vol groot visse, 153 en alhoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Gooi die net aan die andere kant, sê die Bybel daarso. Dis 'n wonderlike gedeelte wat praat vir ons van vermoë van wonderwerke, vertrou, glo, weer probeer, ten spyte daarvan dat dit nie dalk vir jou op hierdie oomblik enigsins iets sin maak nie. In hierdie gedeelte verskyn Jesus en dis kom hy gesê kyk daarse weer eens aan die disippels. Na hy gekruisig is en Jesus gesterf het en opgestaan het, hy aan hulle verskyn. En hy verskyn weer eens aan hulle. Maar omdat hy nie fisies meer saam met hulle 'n pad gestap het nie, soos vir die 3 jaar wat hy saam met hulle pad gestap het nie, doen hierdie ouens presies dieselfde as wat ek en jy doen. Hulle keer terug na hulle ou gewoontes toe. Dit waarna hulle gewoond is. Hulle gaan vang vir vis. Want miskien het hulle nie op daardie stadium die volle omvang van Jesus se koms na die aarde, dit wat hy saam met hulle beleef het, verstaan nie. Miskien was die impak van die wonderwerke en al die goed wat Jesus hier op aarde gedoen het, die goed wat in mense se lewens ingespreek het, dalk nie so op daardie stadium vir hulle so 'n relevante iets in hulle lewe nie. Dalk het hulle nie eens meer geglo daar is iets soos wonderwerke nie. En ek dink dit, hoekom ek dit nou so sê is, want ek dink dit is hier waar die kerk, en ek praat van die globale kerk, homself ook bevind. En dit is dat ons nie meer die ware impak van die wonderwerk van God in ons lewens raak sien nie. En die kerk om op 'n plek bevind waar hy valse wonderwerk moet produseer om mense aan die gang te hou. Maar wat gaan doen hulle? Hulle gaan probeer weer vis vang. En terwyl hulle daar vis vang en hulle dit doen wat hulle goed doen, gebeur daar niks op daardie nag nie. Ek wonder of hulle ooit gebid het. Hy sê, Here, ons gooi nou die net en seën dit nou. Maar iets gebeur hierso in hulle gewone ou maniere, kom Jesus en hy verskyn weer aan hulle. En die Bybel sê daar vir ons, en hulle het hom nie herken nie. En dit het my getref en my pla, baie van ons, in ons doen en late, verskyn Jesus homself, openbaar hy homself aan ons, en ons sien hom nie herken. En dit nadat hy aan hulle al voorheen verskyn het,
Want die Bybel sê daar so, en hy het weer in hulle verskyn. En hulle herken hom nie. En Jesus sê vir hulle, gooi die net aan die ander kant. En hulle vang 153 visse. So baie, dat hulle nie eens die net kon uittrek nie. Dis 'n wonderwerk. En ek wil vanuit hierdie gedeelte vir jou 4 punte noem vanoggend, wat ons moet leer en raak sien, wat hier gebeur het, en wat in my en jou lewe kan gebeur, met 'n nuwe begin. In die eerste punt, moenie ophou glo nie. Baie van ons kom op 'n plek, waar ons nie meer wil glo nie, waar ons net nie meer wil aangaan nie. En ek wil vanmorgen vir jou sê, die Here kan en wil elke enige slegte situasie, en of het nou jou inkomste, jou huwelik, of jou werk, of jou gezondheid, of ons persoonlike omstandighede is, wil hy dit kom verander. In 'n oogwink wil hy dit verander. Maar dink daaraan, as hierdie mense nou hulle net in, en jy moet nou een ding mooi verstaan, daai boot, as jy die geskiedenis van die manier ken, daai die boot, was die diep in nie, want Jesus het hulle gesien, en hulle het vir Jesus gesê, want die vis was ook die diep in nie, onthou, was nie groot kabeljauwe, wat jy met die penkantoor ingooi, om te gaan haal, dit was redelike visse, maar was visse wat meer in die vlakwater rondgeswem het. So hulle het nie diep ingegaan nie, en outomaties moet hulle die net in die linkerkant ingegooi het, om die vis te vang. En Jesus kom. Nou, dink net as hulle gegaan het, en hulle self die net aan die rechterkant gegooi het. So dat ek niks gebeur het nie. Maar omdat Jesus gekom het en vir hulle sê, gooi die net aan die rechterkant, wil ek vanmorgen vir jou sê, glo jy nog Jesus om vir jou vanmorgen te sê, gooi jou net wat jy het, wat jy nog so lank in die linkerkant het, wat dalk niks oplewe nie, dalk vir jou net probleme gee, dalk jou so moedeloos maak, om daai net te vat en in die rechterkant te gaan gooi. Dalk sê hy vandag vir jou, om in die geloof jou net te gaan ingooi. Daar die geloof te vat. Doen het nog een keer. En die tweede punt, is ons moet op 'n plek kom, wanneer Jesus betrokke is, en ons net te moet ingooi, dat ons het in stap van geloof moet kom. Nou as jy 'n visserman is, en of jy het al vis gevang, of wie van julle wat al by die see was, het al visse van die kant af gesien? Ek praat nou nie van die kleinkies wat nou hier, ek praat nou van dieper. Jy sien nie al die visse nie, sien jy? En as jy op 'n boot is, sien jy ook nie al die visse nie, ek kan jou getuig behalwe, as daar so neon lig by betrokke is, kom die vis op en kan jy van hulle sien wat uitspring. Maar jy sien nie normaalweg as jy op 'n boot is vis nie. So hierdie mense moes gegaan het, en 'n stap van geloof gevat het, al het hulle nie gesien nie, en dis wat geloof sê, al sien jy nie nou nie, maar toch daai net te vat en in te gooi, asof die vis daar is. En op die opdrag van Jesus, daar die net te ingooi, so dat in die geloof, al sien ek nou nie al die vis nie, dat ek al so vis uit sal trek. Om weer te probeer, want jy sien, as ons alles kon gesien het, en vooruit kon gesien het, dan het ons nie geloof nodig gehad nie. Dan het ons nie God nodig gehad nie. Maar nou het ons God nodig, want ons sien nie vooruit nie. En hy, ons het hom, sy leiding in ons lewens nodig, om ons te guide, om dit wat ons nie sien nie, op sy opdrag, die net te gaan uitgooi, en die vis te kan intrek. Gooi die net aan die andere kant. Dalk sit jy vanoggend hierso, en jy voel, jou probleem,
is so groot, is so ver, is so moeilik. Dalk voel jy met land uit om 'n verskil te kan maak. Jesus het nie vir hulle gesê, julle moet die boot paar kilometer gaan inroei in die see nie. Hy het gesê, vat die net van een kant en gooi het na die ander kant toe. Dalk is jou oplossing reg voor jou. Wie van julle het al die prentjie op Facebook gesien, waar die ou so grawe in 'n tonnel, en daar is al so dun meer, net aan die ander kant is 'n diamant. Dan sê hy daar, don't give up. Dalk is jou diamant net 'n haar breed ver aan die ander kant. En God nooi jou om net jou net te vat, net daai stap te vat om net aan die ander kant te gooi. Want jou oorwinning, jou oplossing, is dalk nie so ver nie. Is dalk nie so versorg nie. Is dalk net hier reg hier onder jou. Dalk moet ons net leer om fyner te kyk. Of ons dalk moet net weer om op 'n ander manier te werk. Dalk moet ons net leer om meer te luister na wat God vir ons in ons lewens sê. Laaste punt. Dalk beteken die ander kant om nog net hier een keer te probeer. Dat jy nie dalk sal opgee nie. Maar dit help nie dat jou net opgerol is in die boot nie. Visse spring nie vanuit die water in die net in die boot nie. Jy moet jou net vat en uitgooi. Jy moet nog 'n keer probeer. Nog 'n keer vertrou. Hou steeds vas aan die geloof. Hou steeds vas om te glo. Wees steeds 'n visserman. Nou, ek het nou nog nie 'n visserman gehoor. Ek praat nou van 'n visserman wat been en murg is. Ek praat nou nie van 'n hengelaar nie. Nou, hengelaar is 'n ou wat gaan vis vang, maar hy vang nie eintlik vis nie. Hy gaan kuier sodat hy kan kuier daarso. Dis 'n hengelaar. Maar 'n visserman wat vis vang, wat regtig vis vang, het ek nog nooit gehoor, hou op vis vang, omdat hy die dag nie 'n vis gevang het nie. En ons moet nie, as ons voel, ons is geroep om God se kinders te wees, moet ons nie ophou glo om God te vertrou, om weer te probeer nie. Die Here sal besluit, wanneer ons net te vol moet wees. En hoeveel daarin moet wees. Die vraag is vanmôre, wat ek jou wil vra, wat maak jy, terwyl jou net dalk op hierdie oomblik, nog steeds leeg bly? Was het al een paar keer in die verlede leeg? Of nog erger, was daar vir jou hele lewe lank of tydperk net 'n paar klein visies wat in jou net ingekom het. En nie die groot visse van verwagting wat jy het nie. Wat maak jy? Kan jy nog steeds glo vir die Here? Al is daar net 3 of 4. Wat te veel vir die dag voorsien. Hou jy nog steeds jou net in die water, of is in jou net in die boot?